Right, Lekker. kom ons gesels 'n bietjie vanaand. Ons praat bietjie vanaand verder oor die gedagtes skyn. En ons praat bietjie, ons het verlede week gepraat oor lig is lewe. En vanaand praat ons bietjie lig bring verandering. Marius, ek weet dis hoekom ek jou nou as voorbeeld gebruik. Jou motorhuis is seker een van die ouens se motorhuise wat die netjieste op rakke en alles is mooi gepak. Maar as Lazelle nou aanhou en na 6 maande se gekerm kan jy dit nou nie meer verduur nie en sy sê jy moet die motorhuis gaan regpak. Nou wat is die eerste ding wat jy doen as jy die motorhuis instap? Trek die ander kar uit dat hulle net kan instap daarso. Okay. En dan pak jy al die ander goeders as jy nou moet regpak, regtig moet regpak. Dan sit jy al die goeders ons so bymekaar in sulke hoopies wat bymekaar moet kom. Dan gewoonlik Na die vier weggooi drie hoopies. Nee, die weggooi hoopies die grootste. Want keer. jy gooi nie weg nie want jy weet jy gaan dit later nodig hê, maar dan moet jy nou maar weggooi. En dit gaan nie nie. Kyk, ek dink raak net jy mekaar as jy te veel het van 'n ding. Dis nie dat jy dit te mekaar wil hê nie. Dis net daar's hoe sê hulle? Elke ding het 'n plek en elke ding op sy plek. Maar as daar te veel goeders is, daar nie plek vir alles nie, dan raak dit te mekaar. Right. So die eerste ding is jy instap, dan sit jy die ligte af dat jy mooi kan werk. Nee, aan. Okay. So Kyk, as jy mens iets wil raak nie. Mens raak nie blind nie, jy raak net, dit raak net hoe helder jy dit kan sien, hoe beter is dit. Oh. So op my ouderdom, ja, nee, dit moet net helder lig wees. Nie die LED ligte nie, dit werk nie. So as jy iets wil regpak of iets wil verander in jou lewe, sit die ligte aan. Dis die hele gedagte wat ons vanaand oor gaan praat. Maar voor ons daarby kom, hulle sê eerste indrukke is blywend. Julle is op 'n geselligheid of 'n braai of wat noem julle vrouens dit, 'n kitchen tea of 'n julle is by 'n geselligheid en daar's vreemdelinge wat jy nie ken nie. En jy ontmoet mense. Mense stel hulle self voor aan jou. En dan sit jy by jouself en dink, jy weet, hierdie persoon kan ek 'n pad loop, maar ek kan dalk 'n vriend word van hierdie ou, maar hierdie ou, nee, hierdie aand gaan te lank wees in sy geselskap. As jy nou mense, nuwe mense ontmoet, wat is rooi vlae wat vir jou waai en sê, hierdie ou gaan ek nie lank 'n pad mee stap nie. Wat se rooi vla sal daar wees? Kom ons begin by jou Salomie. As jy my net 'n kans gee om te praat nie, nee, ek skrap. Okay, dit kan tel as een. Ek sal sê, wanneer hy dalk net oor homself praat en bietjie hoogmoedig is dalk. So iets. Kan nie nou vinnig dink aan iets nie. Dit is baie belangrik. Annelie, wat dink jy? Ja, ek hou van mense wat met 'n mens oogkontak maak as hulle met jou praat en ja, ek stem saam met jou Salome, hoogmoed eie ek. Nee, dit skakel 'n bietjie af. Anita, wat is 'n rooi vlek vir jou, red vlek? Jy as jy met mense praat en hulle doen nie wat hulle sê hulle gaan doen nie. So ja, hulle is net is maar net ja broers kan ons maar sê. Wynand? Nou, dit is moet ek dit wat ek wil sê, weet ek nie regtig hoe om op hierdie groep vandag te sê nie. Maar ek dink het jy geleer vloek in het jy geleer vloek in Lydenburg? Ja, Christian het homself gedra. Yes, pastoor, ek weet nie. Jy kan in so 10 minute in 'n ou se geselskap wees. Dan weet jy of jy dieselfde portiergroep as hy kan inval of jy in sy portiergroep kan inval. Veral in besigheid, jy 5 minute met 'n ou gesels, ek weet of jy hom regtig moet vertrou en of jy hom nie moet vertrou nie. Sy manier, goedertjies wat hy vir jou sê, kan jy vinnig optel. Ek sal vandag sommer sê, Jesus, weet ek en hierdie ou gaan nie lank kan saamgaan nie. Want as 'n ou vir my sê nee, hy drink elke dag 'n bier voor hy gaan slaap, want hy kan nie meer slaap sonder 'n bier nie. Dan weet ek nie of ons meer
Ja, dan dink vir my of jy heeltemal te veel kuier. Ja. Doe maar sommer net 'n voorbeeld, maar daar's 'n paar goedertjies in wat jy sommer net kan optel vinnig in 'n geselskap en sê ek's nie gemaklik om te weet jy wil jouself tussen mense plaas wat jou kan opbeur na die Here toe, nie wat jou wegvat van die Here af nie. En dis ek dink dis een van die eerste goed wat 'n mens daar wat ek dadelik raak sien of jy ou regtig 'n goeie voorbeeld vir my sal wees. En of Nee, Brits. Ek dink as iemand lelik praat van ander mense, en dan wonder jy altyd, as jy nou nie daar so is nie, hoe praat hy van jou? Ja. As hy dadelik begin met 'n storie oor iemand anders, dan dink jy altyd as hierdie ou nou by daai gaan staan, ek wonder wat gaan hy vir my sê, né? Ek wat so baie foute het. Lizel? Ek sê dit is Wynand, ek weet nie of ek dit op die groep moet sê nie. Maar okay, sit jy en Wynand se naam so lank op die gebedsgroep, hele gebed hoor. Nee, kom ons sê maar net beter weterigheid. Of jy vertel 'n storie en dan daai een het dit altyd beter gedoen of sy weet altyd beter, dit wat jy doen is regtig reg nie. Kom ek sê jou, hoe moet jy dit eintlik doen? Dit is 'n bietjie vir my irriterend partykeer. Okay, yes. Eugene? Nee, ek dink as mense in die naam van die Here baie uitdruklik gebruik, ek was almal los af en toe kragwoordjies soos eina, jy weet of so iets, maar as die naam van ek die Here uit begin gebruik dan nee, ek weet nie wat jy wil sê nie, Eugene. My vos. Frank, wat is dit? Ek het dit nog nooit gehoor. My vos. Nee, dis wat jy wil sê as jy nie wil vloek nie, dan sê eina my vos. Net so iets. Okay. Ek verstaan nie, maar nee. So ja, nee. Ek weet ek was een keer gewees by my eie ma in Saldanhabaai en ek weet nie die Weskus mense gebruik die naam van die Here baie uitdruklik. Ek het van my ma gesê ek sal môre weer kom kuier as hulle beter kan praat. En die volgende dag toe ek daar is, het hulle baie beter gepraat. Maar die Weskus okay. Mense is maar 'n bietjie rof, joh. Nou, jy moet versigtig wees, dis Weskus mense wat inluister op partykeer. Ek is nie bang nie. Is jy nie bang nie? Rina, wat sit jou af van mense? Hulle postuur. Want baie mense kan jy sommer reguit sien, hulle dink nou net hulle is beter as jy. Ek gaan hom nou maar sê soos wat hy is. dit ek is nogal baie vinnig om so iets op te tel. So dit is vir my baie belangrik ook en presies van die begin af ek ook gesê het. As hulle jare sonder dat hulle vir jou 'n kans gee, dan gaan dit eintlik oor hulle self. Hoor nou stamp hierdie in die lands my. Maar ja. Dis maar my gedeelte. John, any red flags for you? My skoon familie oor visvang. Ek kan vir jou skoonma hierdie video speel, John. Shanana, stuur hom vinnig. Okay, hulle praat seker groot, né? Wat vertel jy as jy lief vir visvang nie? Nee, stel wat sit as 'n mens praat net oor homself praat die hele tyd en sy opinie tel nou net. Dan staan ek op en ek loop weg. Jy stel enige red flags wat jy in mense sien? As mense jou nie kan bou nie en hulle jou afbreek, kom uit die geselskap. As ja. Iemand oor iets hulle nie weet of as hulle nie nog nie in daai pad geloop het of in jou skoene geloop het nie en jou oordeel voordat hulle die waarheid weet. Ja, ek hou nie daarvan nie en ek hou van nie van valsheid mense wat leuns vertel of wat nie strategiese gebied is nie. Hulle weet altyd beter. Dis 'n mond. Dit is ek stap regtig uit. Ek meng my nie met sulke mense nie. Plat. Dis verseker. Mense wat beter wetig is. Tannie Wilma, kan tannie ons hoor?
Sy sê sy sukkel Wilma, sukkel sy bietjie vanaand. Dis koud daar so in die, daar's koud daar langs die dam, hoor. Kyk, miskien kom sy nou-nou in. Alraai, kom ons kyk 'n bietjie en ons praat vanaand oor lig bring verandering en ons kyk na 2 Korintiërs 4 vers 6 tot 7. Rina, gaan ons hom vir jou gee? 2 Korintiërs 4 vers 6 tot 7. Okay. Naamlik die ongeleerde. Maar jy moet hom stadig lees, né? Doodreg. Vol. Sorry. Net hierdie en ek het nou vir hom die Bybel ook gelaat. Hy kan by ons wees. Naamlik hy kan bybly. Ja. Naamlik die ongelowiges in wie die God van hierdie wêreld die sinne verblind het. So okay, dat sorry, Rina. Ja. Sorry, is 2 Korintiërs 4 vers 6, né? Ja, is ek nou by? 4 vers 6. 2 Korintiërs 4 vers 6. O, 4. Ek was by die regte een. John, jy moet nie moeilikheid soek nie, dis koud vanaand, hoor. Dis 'n bietjie laat in die aand om moeilikheid te soek. Ja. Korrek, 2 Korintiërs 4 vers 6, jammer. Want God wat gesê het dat daar uit die duisternis lig moet skyn. Daai ene. Dit is yes. Hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. OK. Kom ons vat net daai eerste ene. Daai eerste sinnetjie, Lisel, hoe lees hy daai in jou vertaling? God het gesê, laat daar lig skyn uit die duisternis. OK. Daai gedeelte het ons laasweek oor gepraat, né? God het lig geskape. Of lig, hy het lig gespreek. Waaruit het lig gekom? Volgens daai gedeelte. Raak, gesê. God het dit gesê. Maar hier's die mooi ding. God verander duisternis in lig. Lees jy hom ook so? Ja. Rina, lees jy vir ons daai eerste sinnetjie? Want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn. Dit is uit duisternis. Sê God, hy spreek duisternis aan en sê word lig. En uit duisternis word lig. En baie keer is ons in 'n sekere situasie in ons lewe waar ons in duisternis is. Daar is sekere duister plekkies. En God wil daardie duisternis verander in lig. Kyk, lees ons die versie verder hierna. Dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Kyk, waar het God sy lig ingeskyn? In ons harte. Wie kan toelaat dat God se lig in my hart inskyn? Net ek. Ek het die sleutel van my hart, né? Ek staan by jou hartseer en ek klop. As jy oopmaak, sal ek inkom. So, God skyn oor al die mense, maar daar is net sekere mense wat hulle harte oopmaak vir die lig. Lees julle dit ook so? Nie almal maak hulle harte oop nie. En wat gebeur as die lig in jou hart skyn? Wat verkry jy? As die lig in jou hart skyn, wat verkry jy? Die vrugte van die Gees, want dan kan dit uitskyn. Ja, maar dan kry jy kennis. Lisel, lees jou vertaling ook net weer. So het hy ook in ons harte 'n lig laat skyn om ons te verlig met die kennis van die heerlikheid van God wat uit die gesig van Jesus Christus straal. Kyk. So as die lig skyn dan kry ons kennis. As ek vir Marius, ons gaan terug na jou motorhuis toe. As jy jou motorhuis moet gaan regpak sonder lig, gaan nie. Jy moet voel aan elke ding. Hoe lank gaan dit jou vat? Baie lank. Ja, baie langer, want jy sien geen detail nie. Maar sodra die lig aankom, het jy kennis wat daar is. Wat kan weggegooi word, wat kan gehou word, wat kan waar gepak word. So lig
bring kennis. God se lig in jou lewe bring kennis. Maar dis jou besluit of jy op daardie kennis wil reageer. Maak dit sin wat ek nou sê? Ek wil nie ons moet al stop ons net hier vanaand. Daar loop Rina hulle sommer nou. Hulle is nou vies. Hulle loop sommer net. Sit aan die lig. Ek het net fisies probeer verduidelik. Alright, thanks Rina vir daardie illustrasie. Alright. So die lig bring kennis. Die lig bring kennis. Maar dis jou besluit of jy op daardie kennis gaan reageer. Nou ek het 'n woord gou-gou gestuur op die groep Gnosticism. Het julle hom gesien? Gnosticism. Nou Anita, wat beteken Gnosticism? Ietsie van kennis, ek kan nie onthou nie. Ja, Gnosticus kennis, né? Salome, kan jy het jy graad het jy ander rekenaar wat jy gou kan Google? Ek kan. Kennis van kennis. Google gou vir ons daai woord Gnosticism wat ek gestuur het, Gnos. They say so stems from the Greek word gnosis meaning knowledge. Okay. Maar julle kan bietjie na hierdie woord gaan kyk. Dis 'n leerstelling wat pos gevat het so 200 na Christus. Ek is nie seker oor die tyd nie. Het hy pos gevat. En hierdie ouens het geglo dat onthou lig was vir daardie tyd se mense 'n goddelike iets wat gebeur het. Onthou net die mens kan lig maak. Diere kan nie vuur maak. So as jy lig gehad het, is soos jare gelede net sekere mense TV's gehad. Ek meen, jy was apperklas as jy 'n TV gehad het. So dis net apperklas as 'n sekere mense wat lig gehad het. So 'n lig was 'n teken van goddelikheid. Dis hoekom die mense die maan en die sterre en die son en die goed aanbid het. Terug na Gnosticism. Gnosticism sê dat 'n groot lig God het op die aarde geval. En dit het veroorsaak dat daar sekere die groot lig het in klein liggies gebreek en in die mense se harte kom woon. En ons en elkeen van ons in Annelies se stukkie lig en my se stukkie lig en so het elkeen van ons 'n stukkie lig. En saam vorm ons nou die lig. Kennis is baie belangrik. Maar wat red ons of wat verander my van 'n ongelowige na 'n kind van God toe? Nie my kennis nie, maar my geloof in God. So die lig skyn in my, ek ontvang die kennis en ek pas hierdie kennis toe deur die regte besluite te neem. Praat ek nou Grieks? Nee, reg. Right. So Gnosticism, kennis kan jou nie red nie. Nee. Maar die moet nog sê vir jou. Die regte besluit, jy kry die kennis en dan neem jy die regte besluit met die kennis wat jy het. En die regte besluite wat jy neem, verander jou lewe. So kennis al sulks kan nie jou lewe nie verander nie. Maar toegepaste kennis, wanneer jy die regte besluit neem, kan jou lewe verander. Hallo, iemand iets sê? Ja, ja. Alright. Gnosticism is nog baie sterk en lewendig in die tyd waarin ons lewe. Ja. Want Gnosticism, ekskuus tog Lisel. Dit klink soos New Age wat sê daar is jy sê God binne in jou. God daai God ja, weet nie eintlik hoe om dit te sê nie. Jy's 100%. New Age sê die New Age beweging sê elkeen van ons het 'n ietsie 'n stukkie van God binne in ons. Of jy nou vir Mohammed aanbid of vir Islam aanbid en saam vorm ons God. Dis hoekom dis een wêreld godsdiens. Maak nie saak hoe jy aanbid nie.
Jy het 'n stukkie van God en dis nie ver verwyder van wat ek en jy glo nie, want ons glo God woon in ons. Maar God woon in ons, maar God woon ook in die hemel en God is ook oral en God is magtig, jy verstaan. So as en dit kom ons nou by nou suk op fyn lyn, fyn, nou moet ek fyn water trap, maar dit kom by menseregte. Dat ek kan nie hierdie persoon sleg behandel nie, want hy is ook 'n God. Ja. Yeah. Trap ek nou op tone. Verstaan? Mm-hmm. Right. So Gnosticism is geweldig nog sterk in die tyd waarin ons lewe in die vorm van New Age. Die punt wat ek wil maak is kennis kan jou nie verander nie. Ek ken baie slim mense wat baie doktorsgrade het en professors en noem hulle, maar hulle neem nog steeds die domste besluite wat daar kan wees. Jy gaan hemel toe as gevolg van toegepaste kennis. Jy het hierdie kennis gevat en jy het gesê, ja, daar is een God, daar is een redder. Right. Tjoh, dis 'n mondvol. Byna jy kan Sondag preek oor daai vers, né? Alright, en nou is ons weer vers 6. Dink ons gaan hom nou verstaan. Sorry, ek het na die volgende een toe gegaan. Korinteers. Jy moet nie so vinnig wees nie. Ek weet John het pannekoek gebak en jy gaan pannekoek nou eet as ons daar is. Jy het 'n beter kans om pregnant te raak. En want God Okay, dit kan ook gebeur. Wat Sarah het ook gelag. Want God wat gesê het dat daar uit die duisternis lig moet skyn. Dis hy, nee. Lees vers 6, is reg, John? Lig moet skyn. Dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring van kennis van die heerlikheid van God in die aangesig van Jesus Christus. Maar ons het hierdie skat in aardekruite sodat die voortreffelikheid van die krag van die God mag wees en nie uit ons nie. Hoe lyk 'n aardekruik binne? Dankie Rina. Hoe lyk 'n aardekruik binne as jy nou 'n kruikie daar in jou loer in hierdie kruik en hoe lyk dit daar? Donker. Dis donker. Dis donker. So die aardekruik is ons liggaam. Is ons liggaam. Maar binne in hierdie liggaam, as jy nou daardie mooi verloofring van Anita van Wynand, né? En jy sit hom daar in 'n kleipot, né? Dan maak dit daai kleipot waardevol. Maak die klei die kleipot waardevol of die ring wat binne in die pot is? Dis as ek die ring is. Right. So wat jou waardevol maak is dat God sy kennis in jou ingeplaas het, sy lig wat in jou inskyn. Dis wat jou. En hierdie kleipot, hierdie aardepot gaan tot niet gaan een of ander tyd. Hy gaan tot niet gaan. Dis nou alles net inleiding gewees en 'n halfuur is verby. Kan julle glo? Okay. Maar ons moet hierdie beginsel net snap. Okay, enige opmerkings oor 2 Korintiërs 4 vers 6 tot 7. Hierdie vers het my hierdie hele week besig gehou. Okay, enige opmerkings, kan ons aangaan na die volgende een. Toe Wynand iets sê. So, right, kom ons kyk na die volgende. Eugene, het jy as jy 'n Bybel het, kom ons kyk na Jesaja 9 vers 1. Jesaja 9 vers 1. Lig verander lewens. Kyk na hierdie versie, hoe mooi sê hy dit. Wie sê? Eugene. Is dit nou 1 Jesaja of 2 Jesaja? Jesaja 9 vers 1. Nee, ek terg maar net 'n bietjie vir Rina man. Die gesig van Jesaja, die seun van Amos, wat hy gesien het met die betrekking tot Juda. Nee, Genie. Nee, 9 vers 1. Hoofstuk 9 vers 1. Jo. Jebo. Ekskuus, ek val jou in die rede, maar ek wil nie hê jy moet lees van hoofstuk 1 tot hoofstuk 9 nie. Dit het my kon raak verkeerd gehad het. Oh, Genie het nie Jesaja in sy Bybel nie.
Nee, ek het hom 9. Nege Doe my vas kry. Hier. Ah, sy. Kyk, ons probeer weer. Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in die land van die doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. Kyk. Hier is net weer 'n profesie op Jesus Christus. Hy was die lig. En die lig het geskyn en die mense het na die lig toe gekom. Hoekom trek lig mense? Want dan weet, want jy voel dan dis bekend. Jy weet nie wat aangaan in die donker nie. Soos my kinders is bang in die donker. Hulle kan nie sien nie. Dink julle Wynand is 'n goeie spoorsnyer? Skoonma, ja. Dink jy Wynand is 'n goeie spoorsnyer? Ek dink so ja. Alright. Alright. Marius, wat dink jy? Ek dink ook so. Alright. Ons is daar op Wynand se plaas en ons moet na die hek toe loop. En Wynand sê ons gaan hek toe loop, maar ons gaan in die donker loop. En Anita sê ons gaan hek toe loop, maar ek gaan die sterkste flits vat. So, wie gaan julle loop? Anita. Sorry, Wynand, jy loop alleen. Alright. Want lig, ons is gebou vir lig. Ons kan nie in die donker sien nie. Ons is gebou vir lig. En die lig trek mense, want ons kan nie die donker sien nie. Nog iemand iets sê oor Jesaja 9 vers 1? Okay, kom ons gaan na Johannes 11 vers 10 toe. Annelie, het jy hom? Maar as iemand in die nag wandel, stamp hy hom, omdat die lig nie in hom is nie. Okay, wie van julle wat soos ek nagtelike eters is, as jy daar so wil sluit, die eerste ding is wat jy moet doen is, maak seker jou yskas het nie lig in nie, ne? Want as die lig aangaan, is die honde daar. As jy in die nag sluit, dan gaan jy val, iewerster, gaan jy val, want party van die vrouens hou daarvan om die huis 'n bietjie te herskuif, en dan val jy oor goed, en jy het gedink, dit staan daar, en dan val jy oor 'n ding. Wat het hierdie wêreld waarin ons lewe nou nodig? Ek vaste sonne ligte. Ons het lig nodig. Nie, ons het nie Eskom se lig nodig nie. Ons het meer lig nodig. Ons het God se lig in ons lewe nodig. Alraai, die volgende vers waar ons bietjie gaan vas staan is Handelinge. Ek wil net sê ek dink ook om hierdie vers wat sê as iemand egter in die nag rondloop, struikel hy maklik omdat hy nie lig het nie. Maar die nag is eintlik maar dieselfde as duisternis. Is nie noodwendig hy tyd van die dag wat jy rondloop nie. As jy dinge in die duister doen, kan dit wel in die lig uitkom. En jy gaan struikel. Ja, jy gaan struikel een of ander tyd. Jy gaan val. Iewers te gaan jy hard val. Nou. Yes. Hierdie wêreld het God se lig nodig. Kom ons kom by Handelinge, Anita, Handelinge 9 vers 1 tot 9 asseblief. Maar Saulus, wat nog dreigend en moord geblaas het teen die disippels van die Here, het na die hoë priester gegaan en vir hom briewe gevra aan die sinagoges in Damaskus, sodat as hy mense sou vind wat aan die weg was, van die weg was, manne sowel as vroue, hy hulle geboeid na Jerusalem kon bring. Okay. Wat was Paulus se doel hier op aarde? Wat was Saulus, wat Paulus geword het, sy doel hier op aarde, volgens Handelinge 9 vers 1 en 2? Om gelowiges te vernietig. Sy doel was om die Joodse nasie suiwer te hou. Hy wil seker gemaak het Judaism leef voort. Hier is nou 'n klomp mense, hulle behoort aan die weg. Die eerste Christene het bekend gestaan. Wie het gesê ek is die weg, die waarheid en die lewe? Jesus. Jesus. So hulle was Christene gewees. En hy het nou besluit, dis nou sy lewensdoel. Hy gaan Christene vermoor. Het julle geweet dat Paulus was 'n moordenaar?
By wie se voete het hulle die klere neergesit van wie se eerste martelaar gewees? Stefanus. By wie se voete het hulle dit neergesit? Sy klere toe hom dood gegooi met klippe. By Paulus se voete. Ja, was dit daar, ek is seker nie. Hulle sê vanaand voor hy gaan slaap lees dit vir hom. Alright. So Paulus was 'n moordenaar. Paulus het in die duisternis gewandel, maar Paulus het geglo dit wat hy doen is die regte ding om te doen. En as baie mense buite wat glo hulle doen die regte ding, maar hulle is so ver verwyder van die wil van die Here af is net nie waar nie. Stem julle saam? Ja. Baie mense dink hulle doen die regte ding, maar hulle doen eintlik die teenoorgestelde as wat God wil hê ons moet doen. Enigiets wat nie gekoppel, nou wil ek lekker praat en enigiets wat nie gekoppel is aan liefde nie. Agape liefde nie. Sit jy 'n vraagteken. Hoekom doen hy dit? Alright, Anita, hierdie mense wil nie met my praat nie, dan moet jy maar lees. Okay, en toe hy op sy reis naby Damaskus kom, omstraal hom skielik 'n lig van die hemel af. En hy val op die grond. Kom, stop hy daarso. Okay, lees maar verder. En hy val op die grond en hoor 'n stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Okay, kom ons stop daar. Hy het nou briewe gekry, hy gaan nou mense gevange neem, hy gaan mense nou doodmaak en so voort. En ewe skielik wat gebeur? Daar kom 'n lig uit die hemel en hy omstraal hom. Wie is hierdie lig gewees? Here. Jesus. Jesus die Here, net soos ons nog God was hierdie lig gewees wat hom omstraal het. Salome, is jy beter as ons jou nie sien nie? Ja, nee, ek kan julle daarom hoor want ek vries baie haak, so jammer. Ag, is die koue, is die koue. Om ons ouderdom vries ons almal maar op 'n slag op stadiums in ons lewens. Ja. Right. So die lig het hom omstraal. Toe die lig hom ons omstraal het, het hy al tot wedergeboorte gekom. Nog nie. Jy sien, elke dag gaan skyn God se lig oor ons, skyn God se lig oor mense. Maar as jy te sê die mense kom tot verandering nie. Ons praat oor lig bring verandering. Die lig het geskyn. En hy het Paulus omstraal, maar het Paulus toe al verander? Hy het op die grond geval. Lees wat gebeur toe. En hy sê, wie is u Here? En die Here antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. Kyk, kom ons stop daar. Wie het Paulus aangespreek? Toe Paulus na die lig kyk, wie het hy aangespreek? Hy het vir die Here gevra, wie is jy? Wie is die Here? Come on, hy's mos nou 'n fariseer, hy's in die Sanhedrin. Hy's mos hierdie godsgeleerde man. Ewe skielik toe kry hy ervaring van wie werklik God is. Hierdie lig wat hom omstraal het en hy sê wie is u Here? Wie is u? Ewe skielik toe begin sy sommetjies 2 + 2 is nie meer van 4 nie want hier is iets groter, hier is iets magtiger. Okay, Anita. En terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy: "Here, wat wil u hê moet ek doen?" En die Here antwoord hom: "Ekskuus, ek gaan jou daarin die rede val. Ek kan nie, ek moet jou stop daar." Here, wat wil u hê moet ek doen? Ewe skielik hierdie lig het hom omstraal en wat doen hy? Hy maak sy hart oop en die lig kom in sy hart in. So baie keer skyn God se lig, maar dis nie te sê mense verander die feit dat God se lig oor mense skyn nie. Jy moet jou hart oop maak sodat die lig verandering bring. Maak dit sin? Ja. Ekskuus, ek het hier reg van nou praat ek nie meer nie. Lees jy nou maar klaar. Staan op. Ek het sê die Here antwoord hom, staan op en gaan na die stad en dit sal vir jou gesê word wat jy moet doen.
En die manne wat saam met hom op die pad was, het sprakeloos gestaan terwyl hulle wel die stem hoor, maar niemand sien nie. Toe staan Saulus van die grond af op en alhoewel sy oë oop was, het hy niemand gesien nie en hulle het hom aan die hand gelei in Damaskus en in Damaskus ingebring. En 3 dae lank het hy niks gesien en niks geëet of gedrink nie. Daai. Kan julle die simboliek of die ooreenkoms sien tussen die lig en die feit dat Paulus blind was? Ja. Ewe skielik toe hy in aanraking kom met die werklike lig, word die blind. Die blindheid is vir my 'n teken van die eie ek. Ek Paulus gaan mense doodmaak. Ek Paulus gaan mense gevangenes neem. Die eie ek, die eie ego. Onthou waar ons begin vandag. As jy nuwe mense ontmoet, die ding wat ons die meeste afsit is mense vol is van hulle self. Ons hou nie van sulke mense wat vol is van hulle self. En ewe skielik toe kom daar 'n ommeswaai. Hierdie lig het uit Paulus se hart oopgemaak en ewe skielik is hier 'n nuwe Paulus, wedergeboorte vind plaas. Enig iemand iets sê, John, jy dink diep. Nee, jy is reg. Ek meen jy hoe anders sou hy gehoorsaam gewees het as die Here hom nie blind gemaak het vir 3 dae. Hy sou net sy eie willetjie gevolg het. Right. Ons kyk Salome, wil jy ietsie gesê? Tannie, ek is reg, dankie. Alraai. Kan Tannie Wilma ons al hoor of nie? Okay. Tannie Wilma is nog nie met ons nie. Alraai. Kom ons kyk wat sê vers 18 en 9, van 18 tot 20, Anita. En dadelik het daar iets so skille van sy oë afgeval en hy kon onmiddellik weer sien. En hy het opgestaan en is gedoop. En nadat hy voedsel gebruik het, het hy weer sterk geword en Saulus was 'n paar dae saam met sy disippels in Damaskus en hy het dadelik Christus in die sinagoges verkondig dat hy die seun van God is. Ja. Wat is die verskil tussen vers 1 en vers 20? Vers 1 wil hy Christene doodmaak. Wat se lig het uit Paulus uit geskyn in vers 1? Dood. Duisternis het uitgeskyn. Daar het 'n lig om ontstraal, die lig het hom verander en wat doen hy in vers 20? Hy begin Christus verkondig. 'n Nuwe lig skyn uit hom uit. Lig verander. Skyn. Enige opmerkings, Marius? Ek wil sê alhoewel jy as jy in duisternis is, is dit nie sê jy kan niks sien nie. Jy kan nog steeds vasglo as ek nou hierso lees dat jy is besig om die regte ding te doen. Maar omdat jy nie jou hart oopgemaak het en kennis van God het nie, is jy besig om te doen maar nie die regte ding te doen. En eers as jy die lig in jou lewe toegelaat het, dan kan jy sien maar dit wat jy gedoen het alhoewel jy geglo het dis die regte ding wat jy doen en al die jare dit wat jy gedoen het alhoewel jy glo dis reg, kom dit dan eers op tot die lig, dat dit wat jy gedoen het, was nie reg gewees nie, reset en begin weer voor. Ek wonder baie keer, en ek lei dit af na met Paulus se gesprek met die Here, dis hard om teen die prikkels te skop, wie is die Here? Of die Here nie maar al 'n pad begin loop het met hom nie, voor Damaskus nie. Dat hy gewonder het hierdie ouens van die weg, hierdie ouens wat Christene is, wat het hulle wat ek nie het nie? Verstaan. En so voorbereidingstydperk vir die lig. Nog enige iemand opmerking maak oor Handelinge 9? Is dit nie die waarheid om te sê dat the darkness left him and the light appeared in him? Pragtig gesê, John. The darkness left him and he followed the light led him. Ja, pragtig. Hy word nie meer gelei deur duisternis nie, maar nou ewe skielik deur die lig van God. Pragtig gesê. Lekker preek vir Sondag. Ja. Nog iemand iets sê?
Salome, jy het nog niks gesê vanaand. Jy praat 'n bietjie met ons. nee, ek wonder net, is dit toe Saulus Paulus toe geword het toe? Jy's te tegnies, man. Jy's te tegnies. Hy het net sy S het 'n P geword. Ja, na die wedergeboorte het hy Paulus geword. Ek kan aan die praat vanoggend oor eers sê gaan lees Handelinge, dan gaan jy sien hoe bang was die mense eintlik vir Paulus. Nou sê hulle Paulus, hy is 'n nuwe pastoor, sy naam is pastoor Paulus. Hy kom preek hierdie Sondag in Meyerton. Daar gaan niemand kom nie want hulle gaan bang wees dat hy gaan hulle arresteer en hy gaan hulle vat. Jy verstaan, so hy het net nog 'n geskiedenis gehad. Jy weet, miskien is dit net 'n set. Hoe weet ons hy het werklik tot bekering gekom? Ja, okay, amazing. 2 Korintiërs 4 vers 6 en Paulus se wonderlike bekering het my weer eens hierdie week baie besig gehou. Alright, kom ons kan nog iemand iets sê, Wynand, jy dink diep. Nee, ek dink maar net as die Here vir Paulus of as die Heilige Gees op Paulus so kon gehelp het en om 'n omkeer te maak. Hoe makliker moet dit nie vir normale mense wees wat nie so erg is nie. Ja, dus ek dink dit is eintlik 'n eenvoudige storie, maar ja, dit is wonderlik om dit te hoor. Lisel wil graag praat oor die volgende. Nie almal van ons het 'n Damaskus ervaring nie, maar as ons dan nou nie kinders van die Here nie. Ek luister. Ja, nee. Nee, al wat ek wil sê is, miskien het jy nie so dramatiese ervaring soos Paulus gehad nie, maar iewers in jou lewe het jy besluit geneem. Sê Here, dis U lig. U is die waarheid. U is die weg. U is alles in my lewe. Ja, soos Wynand sê, ons was nou nie almal moordenaars soos Paulus nie. Maar God het 'n manier om ons lewens om te keer. Party van ons op 'n baie sagte manier, baie op 'n harde manier, dat 'n liggie omstraal jy vir 3 dae blind is. Maar God het 'n pad en hy het jou nommer. Op 'n stadium dan keer hy jou om. Hy keer jou om. OK, kom ons kyk na die Yes, Rina. Dit wys jou weer eens dat die Here connect met elkeen van ons individueel. Because hy weet vir my, vir hierdie vrou moet ek sommer 10 dae blind maak om my regtig om te keer of vir hierdie ene soos jy sê, dit wys jou maar net hy connect met ons almal op 'n individuele vlak. Die Here is 'n God van almal, maar hy ken jou as persoon en hy hanteer jou as persoon. Soos wat hy weet wat is vir jou reg. En dis wat ek bedoel met Paulus 3 dae met ons het elke individu het hy anders op daai oomblik wat jy tot bekering gekom het gehanteer. En dis ja, God het 'n manier om met elkeen van ons, nie almal van ons Damascus ervaring nie. Miskien het jy 'n Sedgefield ervaring of het jy 'n Nylstroom ervaring of wat se ervaring het jy, maar God het 'n manier om met elkeen van ons te praat. Right, Estel, kyk vir ons asseblief na Johannes 8 vers 12. As jy by Johannes 8 vers 19 is, is jy by verkeerde vers, hoor. Dit moet 12 wees. Wel, wow, okay. 12. Weer met hulle gesprek. Estel. En Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Wat is die belofte wat ons hier ontvang? As ons in Jesus volg, as ons agter Anita loop met die flits, gaan ons by die hek uitkom. As ons agter Wynand aanloop wat nie 'n flits het nie, gaan ons in die krib beland. Ja. Ons bietjie nat word vanaand. So Jesus sê as julle agter my volg, sal julle in die lig wees. Julle sal nie in die duisternis wees nie. Dis die belofte. Alraai, die tweede helfte en ons het presies 12 minute oor, is sharing is caring. Sharing is caring. Nou dat John Engels sprekend is, het ek gedink ons kan dit daarom in Afrikaans en Engels sê. Wat sal 'n goeie woord wees vir sharing is caring? Waar's die Afrikaanse onderwysers, Salome? Ek sal 'n bietjie moet dink oor hom. Sharing is caring.
so 'n bietjie ding. Sharing is caring. Sharing is caring. Deel is omgee. Weet nie. Maar sharing is caring. Ek kan nie op 'n mooi Afrikaans kom met hom nie. Right, wie gaan vir ons lees Matteus 5 vers 14 tot 16, Lisel? Julle is die lig wat die wêreld moet verlig. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan mos nie weggesteek word nie. 'n Mens eek. Kom ons stop hom daar. Jy lees te vinnig. Okay. Hy sê julle is die lig van die wêreld. Jesus is die lig van die wêreld. Ek dink Lisel se vertaling is verkeerd. Anita, hoe sê jou vertaling? Julle is die lig van die wêreld. Ek Ja, miskien Marius. Maar nie ek. Ons is ge-ignite deur Jesus. Ignite vir Jesus. Julle is, onthou, Jesus het heeltyd gepraat, ek is die lig. Nou kom dit en sê julle is die lig. Ja, you are to the world like the light of the sun. So ewe skielik vra ek vir Louis, watse lig skyn ek uit? Watse lig wek ek op? As daar 'n taxi voor my indry, ek wonder wat se lig skyn uit my uit. Okay, mas John wat rout ry, jy weet nie rout ry nie. Okay. Wat se lig skyn uit my uit? En hier is 'n belangrike ding. God wil nie hê dat ons met lig opwek nie. God wil net hê ons met lig reflekteer. Ons is net skyn. Ons skyn dit net uit. Wanneer sien jy die liggies van die stad? Nag. In die nag, as dit donker is. As jy in die kerk is en daar is 100 mense wat gelowig is, dan is dit maklik om te skyn en te sê amen, prys die Here, dit gaan goed, amen. Maar dit wanneer die donker van die nag is, 3 uur in die nag, dan is die liggies eintlik die skerpste moet wees. Kyle, sal ek dit jou in die rede geval van die volgende vers? 'n Mens steek ook nie 'n lamp op en maak dit onder 'n emmer toe nie. Inteendeel, jy sit dit bo op 'n lampstaander. Dan maak die lig dit lig vir almal in die huis. Wat sê daardie vers vir julle? Moenie skaam wees om lig te wees nie. Yes, God het nie sy agente nie. Of jy skyn lig of jy kan nie maandag lig skyn en dinsdag donker te nie. Jy skyn God se lig. Jy skyn nie Louis se lig nie, jy skyn God se lig. Daardie tyd was dit so, hulle het nou nie lighters gehad of Eskom krag of enigiets in die aard nie. So as iemand siek was, dan het hulle 'n lamp opgesteek, 'n olielamp, weet, uit die vuur uit het hulle nou maar 'n oeltyd ou vuurtjie aan die gang gehou. En dan het hulle 'n olielamp aangesteek. En as iemand nou siek was, meen as die persoon nou hoes en hy's nou siek in die nag 12 uur, kan hulle nie nou eers klip op mekaar kap om 'n vonk te kry om 'n lamp aan die gang te kry nie. Dan het hulle 'n maat emmer bo-oor gesit sodat die kamer donker is dat die persoon kan slaap. En as dit dan nodig was het hulle die maat emmer afgehaal. Maar die hele beginsel kom hierby, jy kan nie as jy die lig van God skyn, moet jy altyd die lig van God skyn. Jy sit hom op 'n pedestal en jy hou hom daarbo en hy skyn altyd. Jy kan hom nie partykeer toemaak en oopmaak nie. Okay, Lisel. Julle moet so voorbeeldig lewe dat julle 'n helder lig sal laat uitstraal. Dan sal die mense dit sien en julle hemelse Vader daarvoor prys. OK, wat is die doel dat ek my lig moet laat skyn? Sodat die Vader in die hemel verheerlik kan word daardie. Never. Ek moet my lig laat skyn dat die mense kan sê kyk hoe goed is Louis. As ek by die stopstraat kom en ek wil vir die boemelaar R20 gee, dan blaas ek eers hoeter en sit 'n bietjie flashers aan dat hulle kan sien hier kom my handjie ook uit en ek gee vir die ou R20. En almal kan sê, "Wow, kyk hoe goed is Louis." Dis Louis se lig wat daar skyn hoor. Dis Louis se lig. As jou lig nie die koninkryk van God uitbou nie, is dit nie vir as dit 'n verkeerde lig. As die lig wat uit jou skyn nie die koninkryk opbou nie, is dit 'n verkeerde lig wat uit jou skyn. Is ons klaar met die versie, Lisel? Yep. Vlieg. My storie is uit.
Kom ons kyk na die belofte, Jesaja 60 vers 1 tot 2. Eugene, as jy hom vir ons kan lees, jy's mos in Jesaja vanaand. Staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en die donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlikheid sal oor jou gesien word. Ek wil vanaand vir jou sê, vir u sê, vir julle sê, my vriende sê, vir mense wat my hoor vanaand. Miskien is ons op 'n plek wat jy voel jy's in duisternis weggesak. Eerste ding, God het jou nie vergeet nie. Jou lig sal weer skyn. Staan op, neem 'n besluit. Terwyl God se lig oor jou skyn, maak jou hart oop. Dit gaan nie net hier oor bekering nie. Maak jou hart oop vir nuwe idees. Sê vir die Here, Here, ek kan nie aangaan as u lig nie in my skyn nie. Ek kan nie hierdie stoorkamer regpak, hierdie ongeorganiseerdheid in my lewe aanpak as u lig nie in my skyn nie. Laat God se lig deur jou skyn. Staan op en laat God se lig deur jou skyn. Nou is ek klaar. Nou het ek geland. Alraight. Tannie Wilma, kan tannie ons nou nog glad nie hoor vanaand nie? Nee, sy sê sy sien en hoor ons, maar sy kan nie ons hoor haar nie. Maar ons kan daarom vas sê ons is lief vir haar en sy kan dit nou nie terugsê nie, né? Ja. Maar ons weet sy is lief vir ons. Ons mos weet sy is lief vir ons. Jy stel enige opmerkings oor vanaand? Ja, ek is reg, dankie. OK, Salome, jy het nog niks gepraat nie. Praat asseblief. Nee, ek is reg, baie dankie. Brother John, speak to us. Now we must just always remember to be humble, eh? That was the opening speech about people. We must just keep ourselves humble. And we must just keep be focused on the Lord, because it's so easy in this modern time to lose focus and to lose the light and become dark. We had a tough week last week with me being a bit sick and not being able to stay in bed and having to work, and it was cold. And then with vehicles that keep on breaking. And yeah, sometimes you now, Lord, and you start asking the question, Lord, why are you testing me? What is the point? What are you trying to do? And it gets tough. Bly spesifiek stil, want partykeer raak dit taaf. Dit raak taaf. En dan moet jy lig. En dan moet jy op die Kawasaki klim, want alles breek om jou en jy moet nog gaan werk. En is minus 3 buitekant. Dis nie lekker nie. Nee, en jy sit daai helmet aan en jy begin om met die Here te praat en jy vra vir die Here, hoekom? What is your plan? Dis waar. Dis waar. Maar jou lig sal deurbreek en hierdie week gaan dit weer beter gaan, so. Dan gaan die lig weer aan. Rina, enig iets van jou kant? Sorry, John, praat lang. En is so maklik om te vergeet van laas week as die goeie tye kom. Yes, en jy vergeet van voor die week wat voor lê, die goeie tye wat nog gaan kom. Korrek. As die wil van die Vader daarby is, wil ek Sondag preek oor in ons gemeente oor die beste lê nog voor. Die beste lê nog voor. Ons dink die beste is agter ons, die beste lê nog voor. Rina, enigiets van jou kant af? Die kamer kan baie donker wees, nê, maar as jy een kersie opsteek, dan verlig hy die hele kamer. En baie keer is ons tussen baie mense, maar ons as een persoon, as jy jou lig laat skyn, kan 'n verskil maak. Yes, dit maak 'n verskil. Jy's 'n lig, soos in 'n stad, nê? Eugene, enigiets aan jou kant af? Nee, ek wil maar net aansluit by wat John gesê het. Dit beteken nie omdat ons in die lig wandel en die lig in ons het, dat ons die pyn nie voel soos die ander mense dit voel nie. Al verskil is, ons het God in ons lewe wat ons deur die probleem kan help.
Amen. Stem saam met jou. Anita? Ja, pastoor. Ek stem saam. Laat jou lig dan skyn. Ag, sê vir jou man, hy moet iets sê, man. Pastoor, ja, ek dink jy moet jou lig laat skyn, maar dit help nie. Soms sit jy in 'n geselskap en jy het net nie die guts om altyd te moet sê wat jy wil sê nie. Ek dink dan of jou lig is soos 'n frustrasie, jy sit jou lig aan en jy druk jou kop in 'n gat en jou lig skyn maar jy doen niks nie. Ek dink die Here wil hê ons moet doen wat ons moet doen. Ja, ek het nou 'n ander plek gedink waar die lig gaan uitskyn. Right, maar Maris, jy snyd daai stuk uit. Right. Wynand, jy's maar voor 'n ou saam praat, ek dink moet 'n ou dalk net stil bly. Dis dalk die eerste punt om jou lig te laat skyn is net om stil te bly en nie saam negatief te wees nie en saam al hierdie twakkies te praat nie. Lizel, enigiets van jou kant af? Nee, dankie. Van jou kant af? Ja, ek wil tog aansluit by julle almal. Ek kan vertel so baie vir Louie. Ek het praat uit persoonlike ervaring. Toe ek op die donkerste plek in my lewe was, het ek net gesê, Here, help my net om u lig te sien. Laat ek die lig kan voel. En dit is waar dat daar kom net iets oor 'n mens wat sê, maar waar God is, is alles okay. Jy kan alles hanteer. Jou donkerste dae wat nog kom, jy gaan daardeur, want jy weet God is met jou. En ek het daai ervaring gehad en tot vandag toe kan ek sê, daai genade en seën, as ek so dankbaar voor. Ek en Lizelle het vroeër in die week so 'n bietjie met mekaar gesels en Lizelle het vir my gesê, Annelie, as ons op dankbaarheid fokus, dan is ons okay. En vandag in die kerk het die pastoor gepraat oor dankbaarheid. Vanmiddag te praat Louis oor dankbaarheid. Hier praat ons oor dankbaarheid. En julle, dit is ons nooit daai positiwiteit en ons dankbaarheid verloor nie. As ons daarop gefokus is, dan kan die donker tye kom. Ons gaan daardeur kan kom, verseker. Stem 100% saam. Kan ons stem vanaand dat Annelie volgende week die groep dan lief. Nou kan ek my mond bietjie hou. Marius. Ek het bietjie daar gedink oor hierdie van lig. Volgens my wetenskap goed wat ek geleer het op skool 'n paar jaar terug. Lig het energie nodig om te kan skyn. Hy skyn nie sommer net van self nie. Selfs as jy lig wil aansit by die huis, moet Eskom moet somehow vir jou energie gee of jy moet 'n battery met energie in. En om daai lig te laat skyn en die energie daarso te hê, het jy nodig om die hele tyd krag op te wek binne in jou. En sodra daar lig is, dan kom maar allerhande, as jy nou soos iets motte en insekties en alle grande sulke goedjies kom na die lig toe. En steel eintlik 'n bietjie van die energie. En eintlik wat ek wil sê is, as jy die lig skyn en jy gebruik energie, gaan daar van die mense rondom jou wees of dinge wat gebeur wat jou energie gaan probeer tap. En jy het ouens wat negatief is, ouens wat slegte goed sê, slegte goed wat gebeur, en dan sukkel ons om daai lig weer skerp te kry. Ek dink in daardie tyd moet ons maar net stil raak en die energie weer bietjie opbou om ons lig weer te laat skyn. Probeer om van die negatiewe goed ontslae te raak, die negatiewe mense rondom jou, die mense wat nie goed is rondom jou, ontslae te raak. En hou net die wat jou energie hoog hou saam met jou. Om daardie lig te skyn. So dit gebeur partykeer dat jou energie so getap word dat jy net niks verder kan doen nie. Jy kan net niks sien, net so dowwe liggie wat skyn, maar dit wil ook nie regtig werk nie.
En ek dink as jy dan 'n bietjie stil raak, dan kan jy weer voltap. Ja. Verseker. Herlaai jou lig in daai tyd van stilte. Ja. En jou lig gaan weer helder skyn. Dit is mense, dit is waar wat jy daar sê. Raak ontslae van die donker. Donker goed, donker gesindheid. Raak ontslae van dit. Dat jou lig weer kan helder skyn. Goed, ons praat volgende aand, volgende week praat ons nog verder oor lig. Ja, ek kan sommer vir julle sê waar ons gaan praat. Lig bring groei. Lig bring lewe, lig bring verandering. Dan volgende week praat ons oor lig bring groei. Kom ons praat oor gebedsversoeke. Salome, iets vir ons kan saam bid daar by jou? Ek het maar die staande versoekies as julle nie omgee nie, asseblief baie dankie. OK. Ons bid saam met jou Salome. Ag tannie Wilma, stuur vir Lisel op 'n stadium 'n boodskapie as daar enige versoeke is wat ons kan saam bid. U stel enige versoeke? Ja, ek is reg, dankie Louis. Dankie John, any request? No, Louis, we're just grateful, eh? Ja, dankbaar hart. Yes. Baie dankie, ja. Jean, enigiets wat ons vir jou kan saam bid? Nou die kompleks waar ek in bly, is die baie ou mense, en ag, jy hoor van krankhede, maar jy hoor ook van kroniese siektes, dat ons maar net, nie net vir die kompleks nie, maar vir allemaal wat so bykie, deur 'n moeilike tyd gaan, wat gezondheid aanbetref, vir hulle ook sal intree. Amen, dit vir hulle. Lisel, enige versoeke van jou kant af? Ons hou vir Sandra op. Ja, dit is al donkie. Mr. Brits? Die skole begin weer hierdie week, so net vir die skoolkinders wat hulle penne moet opneem, bid en dan ook vir die onderwysers en onderwyseresse wat moet gaan klas gee. Dit is nou weer 'n lang stoot vorentoe tot die volgende vakansie met baie voorbereidings en goed wat gedoen moet word. Amen. Anita, bid vir jou, ne? Anlie, iets van jou kant af? Ag julle asseblief vir baba Renike. Ag haar ouers, haar mense, hulle almal is teen die tyd nou al emosioneel gedaan, maar ja, dankie, dit sal waardeer word. Bid vir haar, bid vir haar. Anita, wat bid ons vir jou saam? Pastoor, ek het net twee goed. Tjanya, ek wil eindelijk so my ma aansit, ons moet regtig maar bid vir Christian en sy vroukie. Maar ook dat vir voorsiening vir ons hier op die plaas, en dit is nou maar baie droog in alle opsigte. En dan het ook, ek het vorige keer genoem van haar kind in die skool, wie sy mama aneurisme gekry het, nou in die eksamentyd, sy is nog baie kritiek, en dit gaan lyk of het wil beter gaan, maar ons moet maar gewoon net nog ophou, sy is nog steeds nie beter nie. Ons bid vir haar. Wynand, iets van jou kant af? Ja, dokter, ons wacht nou vir die dokter om terug te kom, om te kyk na daai goed dat ons vir vrijdag ingedien het daar by hom. Skanderings. Ja, skanderings en so. En so ek het tamelijk pyn as ek in die oggend opstaan en vloek soos 'n bioniese man wat sukkel om al die goed reg te kry en weer te buig en so aan van die pyn in die elmboog en goedertjies. So is maar net daar goeie resultate sal wees. Of laat dat mense antwoorde sal kom van wat om te doen, is maar. Bid vir jou gesondheid, bid vir jou gesondheid. Ek het twee goedjies. Die eerste een is baie van julle is betrokke by besigheid, omtrent elke huis is in vanaand op hierdie betrokke by besigheid of boerdery wat. Bid dat ten spyte van die winter, ten spyte van wat 'n seisoen, ten spyte van wat hulle sê van die ekonomiese klimaat, dat die Here deure oopmaak. Dat die lig sal skyn en ons sal wysheid kry en kennis dat ons die regte besluite sal neem en dat God ons God se guns net sal op ons lewens ervaar. Die tweede een is ek dra 12 is my skoengrootte is 12. Jy weet in elkeen van ons skoengrootte is verskil en ek is liever 'n Crocs en jy's dalk liever 'n ander tipe skoene wat ook al. Ek loop nie in jou skoene nie. Jy loop nie in my skoene nie. En vanavond wil ek graag sê, kom ons respekteer mekaar se skoene, kom ons respekteer mekaar se pad wat hy loop, en kom ons bid vir mekaar,
Ek loop nie Marius nie. Ek weet nie wat sy uitdagings het Marius in sy lewe nie. Hy is 'n geslote boek vir my op hierdie stadium. Hy wil nie eens my rekening stuur nie. So, maar ek gaan hom nou vasvat. Moenie worry nie. So ek weet nie wat is John se uitdagings nie. Ek weet nie dat hy vroeg in die oggend op sy Kawasaki moet in minus 2 grade werk toe ry nie. Ek weet nie van Anita wat môre oggend 4 uur moet opstaan nie, maar God weet. En ek respekteer elkeen van julle. Ek respekteer die skoene waarin jy staan en staan dit vol en laat God se lig deur jou skyn. Wynand, kan ek jou vra om ons af te sluit met 'n gebed asseblief? Here, ons groot en almagtige Vader, ons wil vir baie dankie sê vir die geleentheid wat ons vanaand het om as 'n groep weer bymekaar te wees en die boodskap te hoor wat ons ontvang van pastoor Louis. Ons weet die Heilige Gees werk deur hom om vir ons 'n boodskap te gee en ons is so dankbaar daarvoor. Ons is dankbaar dat ons as 'n groep mense saam kan wees, dat ons vir mekaar kan bid, Koning Jesus en dat ons mekaar sal respekteer. Wat ook al in daai ou se lewe aangaan, dat ons net vir hom sal bid. Here, wees asseblief vanaand met ons. Hierdie week wat voorlê, 'n nuwe week wat vir ons voorlê, waar mense op die paai ry, dat hulle sal veilig ry, waar die skool begin, waar die kinders die paai gaan besig geraak. Here, se wees met elkeen. Elkeen waar ook al hy is. Ons weer is besonder koud. Ons mense wat nie so bevoorreg is om 'n kombers oor sy lyf te hê vanaand, sagte bed het nie. Here, ons bid vir hulle ook. Ons bid vir voorsiening vir elke huisgesin in hierdie land, vir elke persoon, vir al op hierdie groepe. Op hierdie groep. Koning Jesus, wees asseblief met elkeen van ons. Lei, behoed en bewaar ons. En as dit U wil is, dat ons volgende week weer terug bymekaar kom. In Jesus naam. Amen. Amen. Waardeer vir julle. Slaap warm. Geniet julle pannekoekies. Bye bye Salome. Dankie, bye. Bye bye. Bye bye julle. Bye julle. Bye bye.